Die dorp se naam is juis 'n Sesotho woord. Palabora, dit beteken is beter as Suid. Hy's beter as Johannesburg. Die dorp se ontstaan het maar te maak met die minerale in die omgewing. Palaborwa het 'n groot gat, 1.8 km wyd. Vandag is die gat ongeveer 930 meter diep en dis 'n stille getuienis van die mineraalryke grond in die omgewing. En as ons kyk dat Palabora is ongeveer 430 meter bo seevlak, is die bodem van die put dieper as seevlak vandag. Die myn word ongelukkig nie meer bedryf vandag nie, aangesien hulle nou ondergrondse mynbedrywighede voortsit. Koper en fosfaat is van die hoofbestanddele in die grond en word deur die Foskor en Palaborwa myne ontgin. Die dorp se ontstaan is ook hieraan te danke. Shamain, my ouers is van die eerste inwoners. Hierdie myntjie wat jy hier agter my kan sien, is 'n kopermyntjie wat my pa begin het lank voor hierdie dorp was en lank voor die water of elektrisiteit was. Almal van ons wat kook drink, het 'n stukkie van Palabora in hom. Ek weet nie of julle dit weet nie. Nee, ek het dit nie geweet nie. Hoe werk dit? Die kalsiumfosfaat wat hier in Palabora voorkom in hierdie stollingskompleks is baie skoon, so hy is direk geskik vir menslike gebruik. En hierdie fosfaat van ons word verwerk in fosforsuur. En as jy op jou kookbordjie gaan lees, jy sien daar fosforsuur. En die fosforsuur wat in koeldranke in hierdie land gebruik word, die fosfor kom van Palabora.